Welkom by Ritme Digitaal en as jy ingeskakel is, hoop ek jy het jou koffie reg, want ons gaan vanaand heerlik saamkuier hier op Ritme Digitaal. En in hierdie koue weer kan mens nie anders as om dit saam met 'n koppie koffie of warm tee of warm hot chocolate sommer saam te drink nie. So ek hoop jy is gereed, want Ritme Digitaal, hier gaat ons. Daar sy, met so 'n lekker sluk weg is ek reg om vanaand so met jou te kuier en jy moet weet waar ook al jy vandaan saam kuier vanaand, of het nou van oorsee af is, of het nou hier nasionaal hier in Suid-Afrika is, is jy welkom. Dankie ook aan elkeen van julle wat elke maand so ongelooflik bydra om die ritme bediening aan die gang te hou. Dit maak dat ons so op 'n digitale manier saam met jou elke week kan kuier. Dit help ook dat ons kan saam kuier van aangesig tot aangesig tydens skoolkwartale by King Price hier in Pretoria. Vanaand kuier ons saam met Stefan. Stefan gaan vanaand bietjie met ons praat oor om ons nie uit ons eie geloof uit te beplan of iets in daai lyn. Stefan, ek gaan nie verder wonder nie, ek gaan sommer vir jou oorgee om vanaand vir ons voor te vat. Ons is besig sommer so, soos wat ons tyd het, met lewensreise, lewenswysheid vanuit die Here se woord. En ons gesels met mekaar 'n stukkie oor leefspoed, geloofspoed. Ons sê vir mekaar dat die spoed waarteen ons lewe lewensbelangrik is. Dat ons moet lewe teen die spoed waarteen die Here vandag met ons op pad is. God skep lewe en maar God gee brood teen die spoed van een dag op 'n slag. Dit het met die Israeliete gebeur in die woestyn, Eksodus 16. Dit is wat Jesus ons leer om te bid. Gee ons vandag ons daaglikse brood. En ek het agtergekom, meeste mense is nie bekommerd oor vandag se brood nie. Ons het genoeg. Die koswinkel het alweer te veel brood en daar is alweer 'n string uitverkopings. Daar's te veel klere. Ons het nie kos en klere vir vandag nodig nie. Soos wat ek altyd sê, meeste ouens, ek self in kluis, ons het so baie kos, ons steek dit weg. Mens noem dit yskaste. Mens noem dit vrieskaste. Ons het 'n spens met deure, want ons kry te skaam. Ons kan nie al ons kos vandag opeet, ek en my vrou nie. En ons het so baie klere, ons steek dit weg agter toe hangkaste. Ons gaan dit nie opgedra kry binnekort nie, daar's net eenvoudig te veel. En soos wat ek altyd sê, dan kla ons vir onsself mors dood, dat ons te min het. Ek het al vertel, maar dit het net so indruk op my gemaak, en vir my vriende, terwyl ons hier na het staan en vleis braai, en hy braai die lekkerste vleis vir ons. Staan hy en klaar steen en been oor waar gaan alles heen en dis klaar met ons en hier is nie meer 'n toekoms nie. En al wat ek sien is daai lekker fillet wat daar lê. Ek sê, jong, moet net nie ons fillet brand nie, terwyl jy nou so oor die toekoms bekommer. Maar feit is, die Here sê, bid vir daaglikse brood, maar ek kry daagliks pudding en 'n bietjie ekstra koffie en daar's partykeer so baie kos dat dit in die yskas weggebêre moet word en gevries moet word. En dalk trek die Here jou ook so voor. Dalk is dit nie net by die Joubergs nie. Dalk is dit nie net ek wat moet bely hoe baie ons het nie. Twee karre, vakansies, jy noem dit en ons kan dit alles doen. Maar feit bly, ons moet lewe met geloof ook teen die regte spoed. God voorsien teen die regte spoed. Hy daag op by elke dag wat die naam vandag dra. En God sê, moet jou nie oor die dag van môre bekommer nie. Onthou jy ons Here Jesus se woorde? Sy baie, baie bekende woorde in Matteus 6 vers 25 tot 33 waar hy sê, moenie soos nie gelowiges wees nie. Dit is hulle wat bekommer oor kos en oor klere. Ag nee, jy ken nie voorbeelde wat Jesus gee. Hy sê vir ons, gaan kyk 'n bietjie na Salomo. En al sy rykdom was nie geklee soos die veldgras en die ou blommetjies van die veld wat vandag daar is en môre weg is nie. En gaan kyk 'n bietjie na die ou voeltjies in die hemel. Hulle het nie reuse skure nie. God sorg. En dan sê Jesus, soek eers die koninkryk van God. Dit is hoe jy met die tyd werk. Ons vergeet om dit aan die tyd te koppel en aan hoe ons lewe te koppel.
Want Jezus sê, weet jy wat, stel God eerste en hy sal sorg. Nee, Jezus gee nie 'n blauwdruk, 'n program, 'n 40 dae oplossing oor hoe God dit gaan doen nie. Dis soos wat die Spreuke doen, die Spreukeboek, in Spreuke 3. Loop op die Here se pad en hy sal vir jou gee wat jy nodig het. Daar word nie gesê hoe nie, en hierdie is die grootste geheim wat ek in my hele lewe ontdek het. Dat ek nie vir God hoef voor te skryf hoe hy moet help nie. Want ek het agtergekom, ek Stefan, en ek gesien dit by baie kerkies. Ons beplan vir onsself uit ons geloof uit. Nee, ek is nie teen beplanning nie, in allermins. Maar ek het agtergekom, daar's 'n verskil tussen beplanning, vergewe my laat ek dit so sê, wat God uiteindelik uit beplan. Ons is so goed met ons strategiese beplanning en al ons planne en ons kalenders en ons jaarbeplanners, dat ons nie meer verras kan word deur die Here nie. Ek onthou op 'n dag moet ek by 'n gemeente praat, 'n reeksie aanbied en so, en hulle vra vir my vir die tema en so 2-3 weke voor die tyd laat weet ek hulle, ek het my tema verander. Hulle sê nee, dit kan nie gebeur nie. Hulle het dit klaar reeds so uitgestuur na die mense wat dit kom bywoon. Ek sê, maar, so wat? Wat maak het saak? Hulle sê, nee, dit is in cement gegiet. Ek sê, maar, kom ons skiet het stikkend en kom ons begin oor. Ek kon het nie reg kry nie. Want, as ons beplan het, is dit gegiet. En ek sê weer, ek onderskat nie beplanning nie. En ek het hier ergens op my boekrak, 'n boek juist met die titel Death by Meeting, wat oor vergaderings gaan, dat ons onsself tyd keer dood beplan. Jesus sê, geloof het te maak dat jy in 'n verhouding met die Here is. Jesus het in Johannes 14 vers 6, daai aand net voor sy kruisiging, vir sy disippels gesê, ek is die pad en die waarheid en die lewe. Jesus nie gesê, ek gaan julle eers die pad wys nie, het gesê, ek is die pad, ek is die roete en die eindbestemming, alles in een. Vertrou my met die pad, en stap in die onbekende in saam met my. Dit is hoe God met die tyd werk. Ek gee jou vandag wat jy nodig het, vandag se brood, jy bid vir vandag en môre. Ek het nog nie môre se brood uitgedeel nie. So as jy al met jou hart en jou stres en jou bekommernisse by môre is, kan ek jou nie help nie. Dit sê Jesus, as jy my nie kan vertrou vir kos en klere vandag nie, kan ek jou nie help nie. En hy sê dan, hy waarsku daar in die einde van Matteus 6, dis eintlik 'n oordeelswoord van Jesus. As jy dan wil stres vir jouself flou, dis wat hy sê. Want môre se manna is nie uitgedeel nie, en as jy nog probeer lewe op gister en eergister en laasjaar se manna, dit het al sleg geword. Baie mense vertel vir my, en ek, dis reg, hoor my nie verkeerd nie, wat die Here gister en laasjaar en 10 jaar terug gedoen het. Hulle noem het hulle getuienis. Dan vraag ek vir hulle, wat het die Here gister in jou lewe gedoen, en vandag vertel my dit ook. Natuurlik mag jy vertel wat hy gister en eergister gedoen het. Natuurlik, Psalm 73, Psalm 77, al die psalms leer dit. Jy kyk terug na God toe, maar God is ook nou in jou lewe. En as jy nie leer om in die ritme saam met God vandag te lewe, en ook in geloof vandag te wandel nie, en altyd jou oog het op môre, môre as dit gebeur, as die land beter is, as herlewing uitbreek, as daar weer meer mense kerk toe kom en meer jong mense betrokke is en minder misdaad is en minder liberale ouens is, ag, jy nie die Here raak sien nie. Ek het dit al iewers vertel, maar klompie jare gelede preek ek by 'n gemeente waar ek ook in my kinderdae was. En dan kom onthou die aand toe ek huis toe ry, is daar iets wat vassteek in my onderbewussyn, iets wat krap. En later tref dit my. Dit was een oom wat in my kinderdae altyd vir ons vertel het, ons net lank genoeg bid, dan gaan die Here herlewing stuur. En meer as 40 jaar later, toe die oom my sien by die kerk, toe sê hy presies nog dieselfde. Ons net lank genoeg bid, dan gaan die Here herlewing stuur. Wel, ek is nie 'n dreigement nie. Ek wil nie my hele lewe lank die Here omdreig. Here, een van die dae gaan ek uitbreek en vir u lewe nie. Ek wil nie soos wat ek altyd sê, eendag sterf met 'n graf opskrif, hier lê 'n dreigement, hy wou nog en toe sy voortydig dood nie. Ek wil vandag se stukkie lewe hoek en wal uitleef. In 'n sekere sin, ek sê in 'n sekere sin het die ou Jode geglo,
elke dag se lewe is 'n afgehandelde stukkie leeftyd. Hulle het geglo as jy in die oggend opstaan, sing jy tot eer van die Here 'n loflied. Psalm 3 en Psalm 4 sluit af met die woord ek wil met eens gaan lê en rustig aan die slaap raak. Dit was asof die ou Israeliete gesê het by wyse van Dawid en ander, ek vertrou my lewe aan die Here toe as ek gaan slaap. Net hy kan my wakker maak by wyse van geloofspreuke. En daarom wil ek elke dag wat die naam vandag dra, ook my geloof tot eer van die Here leef. Wil niemand dreig nie. Ek wil vandag gehoorsaam wees aan die Heilige Gees. Ek wil vandag reeds armes seën. Te Spreuke wat sê, moenie uitstel nie as jy vandag 'n arme kan help. Na Spreuke 3. Moenie uitstel tot môre nie, help vandag. Moenie vir armes sê kom môre terug en dan sal ek jou help nie. Moenie wat jy vandag kan doen tot eer van die Here uitstel tot môre nie. Ons ruil dit net mooi om. Ons doen al die beselagtighede. Ons hou almal tevrede. Ons oorlaai ons dagboeke. Ons pak ons lewe hoek en wal vol behalwe met die Here. En daarom is die regte geloofsroete om vir die Here te sê, Here, ek wil ook my geloof in die regte tydsones tot eer van U lewe. Vandag 2 Korintiërs 6 vers 2 is die dag van die Here. In Hebreërs 3 en vers 4, hoofstuk 4 se taal, vandag as jy sy stem hoor, moenie jou hart te hard maak nie. Nou toe, die Here het vir ons alles gegee wat ons nodig het om vandag op 'n slag vir hom te lewe. Mag die Here jou help om presies dit te doen. Vrede vir jou. Dankie Stefan, ons waardeer dat jy vanaand met ons die woord sommer net so ongelooflik kom deel het. Ons luister vanaand na 10,000 Reasons van Matt Redman direct na die boodskap. Ek laai hom vir jou op Facebook, gaan luister hom gerus daar saam met ons. Dankie dat jy saam met ons gekuier het hierdie week. Volgende week, jy weet al, kuier ons net weer hierso saam op Ritme Digitaal. Maar andersins, ons sien jou Sondag aand by King Price, kom kuier saam. Ons kuier hierdie Sondag aand wat nou kom, die 21ste Mei, kuier ons saam met Dani Lodder van die Grasha gemeente. Moenie daarop uitmis nie. Ons sien jou daar. Maar andersins, ons sien ons jou volgende week op Ritme Digitaal. Totsiens.